Chantel Viljoen het ek 'n sagte plek vir haar. Sy's 'n genuine mens, sy's vriendelik, sy's bubbly. So, ek het vir jou 'n briefie. Nou weet jy dit is ek wat die briefie vir jou skryf. Ja. Nog een. Maar met daai een is die geheim nou verby dat dit ek is wat die briefie skryf. So nou gaan ek dit bietjie interessanter vir jou maak. Ek gaan nou 'n scavenger hunt basically doen. So nou moet jy werk om briefies te kry. Ek het nou klaar die eerste vier vir jou maklik gegee. Ja. So die ander briefie wat jy sal kry, is by daai plek môreoggend eers. Okay. Nou jy's oulik, hè? Né? Moet dit interessant hou. Hoor hierso, net op ernstige noot, ek moet vir jou sê ek gaan jou vandag moet huis toe stuur. Okay. Maar hear me out, hear me out. Ek wil nie hê jy moet dink en ek wil hê jy vir my vra wat jy wil. Okay. Die rede hoekom ek dit doen, en ek gaan nie vir jou kakredes gee nie. Chantel, ek weet die tipe mens wie jy is. Ek weet wat se hart jy het. Ek voel net in opsig van jou situasie en jou seentjie, dink ek, omdat daar is connections wat sterker is as my en jou op die oomblik. Okay? En ek bedoel dit met diepte van my hart. Ek wil nie nog tyd wegvat van jou kind af as gevolg van dit nie. Ek sê nie ons connections sou nie gegroei het nie. Soos jy weet, ek dink regtig jy's 'n vrou met ongelooflike waardes en 'n hart van goud. Ek kan sien dis emosioneel. Bly versper. Maar ek hoop jy glo my wat ek sê. En ek weet dit is nie lekker nie, dit is vir my ook nie lekker nie. Maar dit dinge moet aangaan. Byt vas, jy gaan iemand kry. Ja, geen twyfel. Nee, jy gaan, maar pas op net om vir dit te soek. Net ek. En jy's 'n goeie mens, hoor. Dankie. Baie goeie mens. Ek is nie teleurgesteld hier. Dit is net meer soos 'n skok, want dit is regtig daai eerste oomblik waar julle twee alleen kan praat oor sekere goed. En in daai eerste oomblik was daar nie regtig so iets gewees nie. Is oulik soos, okay, jy gaan huis toe vandag. Die dames weet ongelukkig dis hoe dit werk. Iemand moet huis toe gaan. Maar dit is nog steeds nie lekker nie. Dit maak dit moeilik.